Verwagte ambassadeur na Suid-Afrika, Joel Pollak, het na gister se dreigemente om sanksies teen Suid-Afrika in te stel en Suid-Afrika uit AGOA uit te skop verder spesifiek kritiek gelewer op Suid-Afrika se rasgebaseerde beleide, soos swart ekonomiese bemagtiging en die meer onlangse aanvaarding van die onteieningswet wat voorsiening maak vir onteiening sonder vergoeding. Hy voer aan dat hierdie beleide nie net nie in lyn is met westerse waardes en norme nie, maar ook 'n negatiewe persepsie skep wat beleggers afskrik en veroorsaak dat die Amerikaanse buitelandse beleggings uit Suid-Afrika sal onttrek. Daar is tans ongeveer 600 Amerikaanse maatskappye wat in Suid-Afrika werksaam is, wat volgens die Amerikaanse Bureau van Ekonomiese Analise ongeveer 400 000 mense in hierdie land in diens neem. Hierdie maatskappye, sowel as die Amerikaanse staat se buitelandse belegging in Suid-Afrika, beloop 'n waardering van ongeveer 80 miljard dollar, oftewel 20% van hierdie land se totale bruto buitelandse produk. Dit beteken GDP vir die van u wat nie Afrikaanse terme ken nie. 20%. Dit beteken dat 'n vyfde van al die geld in hierdie land in totaal behoort aan Amerikaanse maatskappye of die Amerikaanse regering. Het die ANC enige idee hoeveel skade dit sal maak as Amerika uit hierdie land onttrek? Gaan kyk gerus die volle video op my YouTube kanaal.